As jy vir finansiële vrede gebid het, jy hoor dit nie per ongeluk nie. God gee om oor elke deel van jou lewe, ook jou finansies, en hy sien die druk wat jy dra, stil, getrou, heeltemal op jou eie. Jy is nie alleen hierin nie. Hy ken die laatnagte sorges, die onverwagte rekeninge, die vrees van wat as iets anders verkeerd gaan. God is nie 'n God van chaos nie. God is die God van vrede, 'n God van voorsiening, 'n God wat 'n pad maak wanneer jy voel of jy geen opsies meer het nie. Soms kom sy seëninge as wonders en soms kom dit as geleenthede. En dit is wat met my gebeur het. Hy het my gelei na 'n eenvoudige digitale besigheid, iets rustig, iets doenbaar, iets wat nie tegnies vaardighede, ervaring of ure wat ek nie gehad het nie, vereis het nie. Net 'n stap vir stap pad om ekstra inkomste te bou op 'n manier wat kalm gelei en in lyn gevoel het. En ek het besef, God kan gereedskap gebruik. Hy kan vaardighede gebruik, hy kan gemeenskap gebruik en hy kan die gebruik om vrede in jou finansies te bring. En laat ek duidelik wees, dit is nie 'n werk nie. Dit is jy wat in jou eie aanlyn besigheid belê, iets wat aan jou behoort, iets wat jy kan groei, iets wat hy kan seën. As jy bid vir duidelikheid, vir asemruimte, vir 'n manier om jou familie te ondersteun sonder om jouself te breek, miskien is dit sy antwoord na jou toe. Stuur vir my info en ek wys vir jou die presiese blueprint wat God op my pad geplaas het toe ek dit die meeste nodig gehad het.